Hallo almal, welkom by vandag se video en ek wys vir julle wat ek als gefliek het vanaf 1988 toe ek nog baie jonk was, toe ek omtrent seker so 16 jaar oud was. En hier is my fliekboek wat ek gou vir julle gaan wys. Hoe lyk die fliekkaartjies van daai tyd? Hierdie is my fliekboek wat ek gemaak het vanaf 1988. Elke keer as ek gaan fliek het, het ek al die fliekkaartjies in 'n boek geplak. Hierso het ek Fiela se Kind gaan kyk. Daar is Fiela se Kind. Dit was 1988, een van die beste flieks wat nog gemaak is in Suid-Afrika. En hierso het ek Never Ending Story 2 gekyk. R5 vir 'n kaartjie. Een van die vrotste flieks nog. En hier is een van die nice flieks, R5.50 vir 'n bus. Die bus. Baie nice fliek gewees. Robocop. R5 vir 'n kaartjie. Total Recall. Ek was 16 jaar oud toe ek ingesneek het by hierdie fliek. En dit was 'n 2 tot 19 fliek. Joh, en die geweld was vreeslik erg geweest. Ek het my oë halfpad toegehou in daai fliek. Maar dit was 'n baie baie cool fliek, was 1989 daar rond. Hierso het ons The Hidden gekyk. Gou vir julle wys hoe goedkoop was die kaartjies geweest. Later was dit R8 vir 'n fliekkaartjie. Return to the Blue Lagoon. R6.50 by Tiggevlei Sentrum. En hier het ek Hamlet gekyk. R5 vir 'n kaartjie. Bill and Ted's Bogus Journey. R6.50. So 7 uit 10 gegee vir daai movie. En hierso is Universal Soldier. R6.50 vir die kaartjie. Edward Scissorhands. Ek weet nie, ek verstaan nog steeds nie waaroor daai fliek gaan nie. Hierso is 'n City Slickers. 0 uit 10, een van die vrotste flieks nog gesien het. The Hand That Rocks the Cradle. Ja, was nogal 'n nice fliek geweest. Hierso is Wayne's World, dis hoe die kaartjie gelyk het. En hierso is Death Becomes Her. En hieronder het ons The Lover. Nogal 'n baie nice fliek geweest. En The Last Boy Scout. Daar is 'n kaartjie van New Metro. Hierso het ek The Bodyguard of Kevin Costner en Whitney Houston gekyk. Dis hoe die kaartjies gelyk het van New Metro. Indecent Proposal. R17 vir 'n kaartjie. Hierdie is Lethal Weapon 3. R18 vir 'n kaartjie. Vir twee mense, dis omtrent R9 per kaartjie gewees. Schindler's List. Joe, wat 'n nice fliek. En dit is hoe die kaartjie gelyk het. Demolition Man. Ja, het so baie goeie flieks na mekaar uitgekom. Mrs. Doubtfire. Ah, oh, wat 'n cool movie. Striking Distance. Hierso is Free Willy. Oh my god, ek dink ek het 1 uit 10 gegee vir daai movie. Hierso is Naked Gun, 33 and a third. Hierso is die Three Musketeers. Hierso is Dumb and Dumber, een van die beste flieks wat ek nog gesien het vir daai tyd toe ek so jonk was. Hierso is Speed, daai bus wat so vinnig gery het. Ace Ventura, Pet Detective. Hierso is Fair Game. Jack and Sarah. Nie waar dit gaan nie. Color of Night. Legends of the Fall met Brad Pitt. Hierdie is Barb Wire. Die fliek Barb Wire. Hierso is Street Fighter. Pulp Fiction. Ja, ek het 0 uit 10 gegee vir daai en ek het daarvan gehou nie. Broken Arrow was nogal nice. En Down Periscope, oh, 0 uit 10. Judge Dredd, oh, baie, baie nice movie. Dis Ster-Kinekor se nuwe kaartjies wat uitgekom het. Hierso is Shallow Grave, daai Britse fliek. Hier is die fliek Clueless. Ek het baie daarvan gehou. Ek het dit sommer 2 keer gaan kyk met Alicia Silverstone in. French Kiss. Ja, ek dink dit was 1997 rond gewees. Golden Eye, James Bond fliek, waarvan nog vir die kaartjie vir twee mense. En hierdie was Species, daai alien fliek. From Dusk Till Dawn, R26 vir 'n kaartjie, vir twee kaartjies, so dis omtrent R13 'n kaartjie gewees. Toy Story, die heel eerste Toy Story. Wow. Hierso is Dragonheart. Hierso is Phenomenon, The Craft, The Nutty Professor, R13 vir een kaartjie. Daylight met Sylvester Stallone. Don't Be a Menace. Liewe hel, 0 uit 10. Dis God se gemors. Turbulence. Net 'n vrot film. Romeo and Juliet. Ja, ek het dit 3 uit 10 gegee. Dante's Peak. Ja, 2 uit 10. Boring. Hier is ons The Lost World. Dis van die volgende Jurassic Park gewees, The Lost World. Dis hoe het gelyk het. En daar was die kaartjie van Batman en Robin. The Fifth Element. Wow, 10 uit 10. Ek was so mal oor daai movie. Volcano. En hierso is Event Horizon. Hierso is Hot Shots 2. Frighteners met Michael J. Fox. Men in Black. Hier het ek R13 betaal vir twee kaartjies by Tygervallei, 1997. Hierso is 'n G.I. Jane. Dit was 1997 en toe het twee kaartjies amper R20 gekos. So dit was nou R10 vir 'n film, vir 'n free kaartjie. Hierso is The Game met Michael Douglas. R15 vir 'n kaartjie. Ja, dis om duur, 1998. My Best Friend's Wedding. R22 vir 'n kaartjie. Ja, hier skiet die kaartjiepryse op. Starship Troopers, 1988. I Know What You Did Last Summer. R7.50 vir 'n kaartjie. Alien Resurrection. Twee kaartjies vir R15. 1998. As Good as It Gets. Scream 3. Ag. Tomorrow Never Dies, nog 'n boring James Bond fliek. Mouse Hunt. Wow, 1998. Dit was nogal fun geweest om te kyk. Kyk, wat staan hier so? Titanic. Twee kaartjies, dit is 1998. Maar dat lyk soos Titanic wat daar staan. Deep Impact met daai groot asteroid wat die aarde tref. Godzilla, fantastiese movie, 1998, 10 uit 10. The Proposition met Debbie Moore. Ja, 1 uit 10. Lethal Weapon 4. Oh, net so gemors. Armageddon, 9 uit 10. 1998. Twee kaartjies het R18 gekos. The Patriot, 0 uit 10. 1998. Lolita, 8 uit 10. Dit was nogal entertaining. 1998. Enemy of the State. Toe het twee kaartjies het R18 gekos. Dit was 9 Februarie 1999. Disturbing Behavior, 1999. Antz, daai animasie movie. 1999. Urban Legend, 1999. The Blade. Okay. 98. Prince of Egypt. Wat is dit nou weer gewees? Rush Hour. Oh. Wat is hier nog? There's Something About Mary. Ja. Wow, wat 'n nice movie. R9 vir twee kaartjies. Kom ons van die goed so goedkoop. Hier is my favorite movie van alle tye, The Matrix, 28 Mei 1999. Okay, hier is nog 'n paar movies, hier is ons Arlington Road, 1999. Stagmita. Okay. Drop Dead Gorgeous, Saving Private Ryan, The Blair Witch Project, Joan of Arc, Rules of Engagement, Final Destination, Scream 3, Pearl Harbor. Hierdie was 2001. Hierso was ek by die MTBS, hierso by die Bellville Stadion. R10 om in te gaan. Dis 2001. En daar was ek weer by een of ander ding. Hierdie is Three Kings. Hierso is Zoolander, 2002. Toe was die fliekkaartjies al R52. Hierso is Time Machine, 2002. Hollow Man, Short Fish, Planet of the Apes. Ooh, dit was nogal cool. Hierso was die eerste skrikfliek, R22. 2001. Hierso is The Minority Report wat ek gaan kyk het in 2002 en daar is The Terminator 3 wat ek gekyk het in 2003 en hierso is Leon Schuster se Mr. Bones, Alien vs Predator. En hier onder is Alien is Matrix Revolutions. Ja. 2003. Matrix Reloaded. En ja, so dit is dan my fliekboek gewees. Dankie julle. Sien julle in die volgende video.